Voor die voorrecht om hier te kan bedienen. En dat is altijd voor mij een belevenis. Ik wil toch net voor u sê dat als u vanavond nou wil inskakel op die 6 uur miracle service, dan moet u dit gerust doen met een hart vol verwachting. Elke aand wanneer ik en mijn vrouw inskakel, zondag aande, dan beleef ons een geest van kracht, van genezing en van bevrijding. En dat is al wat nodig is. Die woord wordt gesprek en ons aanvaard het in geloof en verwacht die wonderwerk. Halleluja. Nou, ek wil graag vanmorgen met u praat oor een levendige verhouding. Een levendige verhouding. Nou ja, een verhouding tussen mensen moet levendig gehou word. En as dit nie levendig gehou gaan word nie, gaan dit kwyn en dit gaan verdwyn. Hey, ek gaan sê hier daar net so ietsie vertel wat sal help dat jy makkelijk kan inzoom in dit waaroor ek graag met u wil gesels. Ek is deur die genade van die Here so 75 jaartjies oud, maar weet jy, ek het vroeg in my lewe het ek geleer dat een verhouding is iets wat moet bly lewe, jy moet het in stand hou, jy moet werk daaraan. Ek sal nooit vergeet, ek was die oudste van 5 broers. So ek het, toe ek 'n tiener was, nie 'n idee gehad hoe om met die teenoorgestelde geslag te werk nie. Maar toe ontmoet ek 'n gulkie. Jo, so'n oulike dingetjie. Nou die naaste wat ons ooit in mekaar gekom het, was dat ons het soos baie skelm handjies vasgehou. Maar toe eendag, toe is ons in huis by mense, en ons is so in die sitkamer. Sy op daardie punt van die rusbank en ek op hierdie punt. En die volgende oomblik toe staan allemaal op en hulle besluit hulle gaan winkels toe in hulle ry en hulle los ons 2 vingers siel alleen in daardie huis. En die volgende oomblik toe kom Lesie met haar kop op my skoot. En toe bekyk ek hoe die besigheid ding in my wereld. Ek het soveel ander plan in my gedagtes gehad. Nou is sy vaak, sy is moe, sy wil slaap. En ek denk wel, ek moet hierdie verhouding troetel, jong, ek wil jou skade aanrig nie. Ek sal moet doodstil sit, nou wonder ek by myself, hoe gaan ek het regkry om so lang so doodstil te sit, totdat die mense uiteindelik terugkom van die dorp af, of totdat sy uitgeslaap is en wakker word. Nou ja, toe kom Anet mos op die toneel. En sy het my kom leer, dat as een damiekie nou so maak, en het lyk asof sy wil slaap, is het eindelijk nie omdat sy wil slaap nie, maar dan is het eindelijk omdat sy wil en jy met haar wakker hou. En sedertdien was daar nog nie veel geslaap nie. Ek praat met u oor 'n lewendige verhouding. In Openbaringe 3 kyk Jesus na sy een gemeente Sardes en hy sê vir Sardes 2 keer, Sardes, jy sal moet wakker word, want ek sien jy is besig om aan die slaap te raak. Jy sal moet wakker word, as jy aan die slaap gaan raak, die bruidegom kom wanneer jy hom nie verwacht neem, en dan gaan het vir jou een verleentheid wees, skud jouself reg en word wakker. Verwacht die bruidegom. Sal maar vreselik wees as die trou maar speel en die bruidegom en die bruidegom kom ingestap in die kerk en hy kyk en die bruid is nie daar nie en hy gaan huis toe en hy kry haar op die bed vas aan die slaap, heerlik nog nie voorbereid nie, niks nie. En dis wat Jesus vir Sardes sê, word wakker, binnekort is het bruilof. Nou ek is deeglik bewus van die smarte as gevolg van hierdie COVID-pandemie. En ek het empathie
intiem met mensen. En ik denk dat is hartverskeurend wanneer kindertjes bij hulle ouders gaan staan en gaan zeggen: ma, pa, ons is honger. En die ouders moet zeggen: mijn kind, kinders, ons het niet voor jullie kos nie. Dit is waarom hier die gemeente uitreikt naar die sulkes, en dit is waarom u en ek ook een verantwoordelijkheid het, om ons rond te kijken en te zien of daar niet dalk iemand is met wie ons ergens een brood kan deel nie. Daar wordt het doodsluier door die pandemie oor die wereld getrek, maar het is juist nou die tijd waarin ons als die kerk van Christus ons verhouding met ons verlosser moet levendig maak. Ek het een mooi print, iets wat ik hier op die scherm voor u wil wys. Prachtig, en ik heb het nou in hierdie week gekry, en ach, dit is my so besondere les. Kijk net hier, we can't choose the music life plays on us, but we can choose how we dance to it. Je ziet, daar is twee koninkryke. Die koninkryk van die lig en die koninkryk van die duisternis. En hier die twee staan teenoor mekaar en werk in teenoorgesteldes. En nou hoor ek die stemme hier uit die kinders van die koninkryk van die duisternis en hulle roep uit en hulle skree, haat, haat. Terwijl aan die andere kant hier bij die koninkryk van die lig, die kinders van die lig, dan hoor ek hoe roep hulle uit, liefde, liefde, liefde. Hier aan die ene kant roep hulle uit, wraak, ons wil wraak neem. Aan die andere kant hoor ek, ons wil vry spreek, soos wat ons self ook deur Christus vry gespreek is. Aan die ene kant kyk ek naar die mense en daar die sombere atmosfeer onder hierdie donker kompers en dan hoor ek hoe sê hulle, ek bekommer my dood. En aan die andere kant, hier by die koninkryk van die lig, hier kom die stemme uit wat sê, ja, die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, dit bewaar ons, zodat ons in moeilike tye soos hierdie nie sal kop verloor nie. Halleluja! Aan die ene kant hoor ek hoe dat die mense sê, die lewe is nie meer die moeite werd nie, daar is nie een toekomst vir ons nie, daar is nie een toekomst vir ons kinders nie, maar hier van die ligse kant af hoor ek hoe sing hulle, omdat hy leef, sien ek kans vir môre, halleluja. En as u nou een van die gelukkige 50 mense is, om een kerkdienst bij te woon, wil ek vir u sommer sê, ons kan hem maar soos een David maak, en ons kan ook soos hy sê, man, ek was so blij toe hulle van my gesê het, kom ons gaan kerk toe. En dan kom David ook in Psalm 100 vers 4, sê hy vir ons, hoe ons hier by die kerk moet ingestap kom. Hy sê, gaan sy poorte in met lof, sy voorhoofe met lofgesang, prys, loof om, prys sy naam, halleluja. Met ander woorde van die huis af, as jy al reeds opgewonde, ek is op pad kerk toe, as jy hier kom, kom jy in met een lied in jou hart. Luister my broer en sister, ons as kinders van die koninkryk van die lig, is nie op pad na begrafenis toe nie, maar ons is pad na bruilof toe, die bruilof van die lam. En wat een wonderlike tyd is daar nie vir ons in vooruitsig nie, die bruilof van die lam. Halleluja. Dalk met ons in een tijd soos hier die weer begin om ons ou geliefde trauma's te leer. En het is daar die lied wat sê, we're marching to Zion, that beautiful city of God. Halleluja, ek weet waarin ek op pad is. Al is hier die wereld een sinkende skip, weet ek, I'm on my way to Zion, that city of God. En dan sê David vir ons in Psalm 22 vers 4, hy sê, die Here woon onder die lofsange van sy volk. Dit is my interessant, maar lofsange het nog altyd Godse aandag getrek.
En Nehemia 8 vers 11 sê hy, wees nie bedroef nie, want die blydskap in die Here is julle beskutting. Ons blydskap in die Here, met ander woorde, jou vertroue in hom, jou verwagting van hom, jou erkenning aan hom, dis my beskutting. En jou blydskap in die Here sal maak, dat ek en jy nie net bestaan nie, maar dat ons leef. Ja, ek weet, dat die Here het gesê, hy bly ook in hulle wat stikkend en verbrysel is, en hy self praat met ons, en hy sê vir ons in Jesaja 57 vers 15, hy sê, ek woon in die hoogte en in een heilige plek, en by die verbryselde en nederige van gees, en dan sê hy waarom, hy sê, om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die gees van die verbryseldes. Dit is waarom hy intrek. Met alle respek gesê, my broer en suster en liewe toehoorder, u wat oor die media na ons kyk, wanneer Jesus by ons intrek neem, kom trek hy nie hierin om te plak nie, maar hy kom trek hierin, omdat hy wil orde herstel, hy wil ons help om skoon te maak en recht te maak, en hy wil aan ons nieuwe lewe gee. Hy kom vir herlewe in ons eie wesens. Jesaja 61 vers 3 sê, wat hy kom doen wanneer hy na ons toe kom. Hy kom om vir ons sieraad te gee vir as. En die prentjie wat ek het, is dat iemand hier op as sit en hy treur. En al wat hy die hele tyd doen, hy vat die as waarop hy sit en dan gooi hy dit so oor hom. En wie na by hom kom, word ook deur hier die as raak gegooi. En het is al wat hy sit, en nou sê die Bybel, dat die Here het gekom, om vir ons sieraad te gee, in die plek van as, om vir jou te sê, hou op om as oor jouself en ander te gooi, daar is een sieraad wat ek vir jou in ruil daarvoor wil gee. Dan praat hy van vreugde olie, vertreurigheid, een gewaad van lof vir een verslaag gees. Een gewaad van lof vir een verslaag gees. Dit is waarom in ons levens inkom. Ja, ek weet, my broer en sister, daar is tye wat ons nou maar graag wil huil, en as het ook nodig, maar dan sê hy vir ons, ek het jou gebed gehoor, en ek het jou trane gesien, en ek aanvaard dit, maar hier is nou iets anders ter vir jou, iets om aan te trek, iets waarmee jou kan salve, sodat jy my naam weer kan groot maak, halleluja. Ek lees van Paulus en Silas, hulle was deur die Romeine gearresteer en hulle klere was van hulle afgeskeur en hulle was met stokke geslaan. Die Romeine het nie getel hoeveel hou hulle gee nie, maar hulle was in daar die verskriklike ellendige stikkende en seer toestand, was hulle in die tronk gegooi en hulle was in boeie gesit. En in die ongemaklikste omstandighede, lees ons in Handelinge 16 vers 25, dit was ook omtrent die middernag uur, het lyk vir my, dit is wanneer het op sy donkerste is, dat jy Godse deurbraak kan verwag. Bybel sê omtrent die middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing, en die gevangenis het na hulle geluister. Die geluid wat hier uit die sel waar die kinders van die koninkryk van die lig was gekom het, was anders as die geluide wat uit die selle uitkom waar die kinders van die doderyk en van die dood was. Hulle was onder die selle omstandighede, maar die een sonder hoop en die ander se oë op Jesus, our hope of glory, halleluja.
diezelfde omstandigheden, maar andere geluiden. Ons is maar net anders. Halleluja, hulle het een verhouding gehad, een levendige verhouding gehad met Jezus, hulle verlosser, en dit het sy aandag getrek. Wat Jezus sy aandag getrek het, was nie hulle wonde nie, was nie hulle omstandighede nie. Wat Jezus sy aandag getrek het, was hulle gebede en hulle lofsange in die nacht. Halleluja, dit het sy aandag getrek. Daar is iets wat meer kracht het, en dit is om sy naam groot te maak, eerder as om ons eie wonde te betreur. En toe die Heere in beweging kom, dan sien ek soms so in my geest, toe hy so voet so by die tronk neersit, toe bewe daar die tronk en hy word geskud tot in sy fundamente, en die deure gaan oop en die boeie val af, en God herstel orde en hy maak vry. Halleluja. God se aandag word getrek wanneer ons omloof. Ja, pyn en smart is maar deel van die lewe, maar God is groter as ons pyn en as ons smart. Elke stukkie pyn en smart het 'n vervaldatum, maar hy is vir ewig. En ons verhouding met hom sal nie vertroebel word nie. Ek onthou, ek het een keer het ek aan een geet gewerk en die leer het onder my pad gegeen, toe ek so gryp, toe snij ek amper al hierdie vier vingers van my linkerhand, snij ek amper af. Wat een ellende. Oh, mense, dit is net bloed. Toe ek daar, toe die dokter en die nurse so in my hand werk, en het leek so vreselijk, toe sê die nurse nogal vir my, sy sê, Mr. Stredom, you did a jolly good job. Toe sê ek vir haar, thank you very much. Ek moes soveel keer teruggaan vir wondbehandeling en versteek en verband en al die goed. Nou ja, gelukkig, vandag het ek nie meer wonde nie, maar ek het letsels, hierdie letsels getuig van dit waardeer ek gekom het en God het my gehelp. Halleluja. En as ek hierdie hand in die lucht opsteek, is dit om te sê, eina, ek het seer gekeer die tyd, en dan om te sê, God is goed en God is groot. Halleluja. En toe ek net af van die dokter afkom en ek kom by die huis toe, is my klein seentjie daar en hy was so 5 jaartjies oud. En ek kyk sy na my sê, oupa, wat het met jou hand gebeur? En ek het begin om te vertel, maar ach, ek het nog nie behoorlijke tweede sin gesê nie. Toe sê, oupa, en hy val my in die rede. Hy sê, kyk gauw hier. En hy soek so op sy een handjie en hy sê, oupa, sien jy daar die rooi kolletjie daar? Hy sê, daar het een dingetje my gesteek, en dit was baie seer. Toe sê ek maar, ach, my kind, ek kan sien, jy het baie seer gekry, ek is so jammer vir jou, ach, toch. Een mens wil altyd glo dat jou smart is groter as andersin. Maar ek wil nou vandag vir u sê, my broer en sister, daar is ander mense met groter probleme as u en ek. Met meer hartseer as u en ek. Kom ons wees liever dankbaar vir dit wat ons het, eerder as om te treur oor dit wat ons nie het nie. Maar dan wil ek ook sê, soos wat die Bybel vir ons in 1 Korintiërs 10 vers 13, God is getrou, hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie, hy weet waartoe jy in staat is, en as die versoeking kom, sê hier die skrif, sal hy ook die uitkomst gee, hy sal jou help, so dat jy dit kan verdra, met ander woorde, so dat jy daar deur kan gaan, en deur al hierdie dinge, beleef ons een levendige verhouding met ons verlosser. In die lig hiervan, sal nie toelaat die boeie krag te versoek word nie, is elkeen van ons smart maar
ewig groot. God gee ons die krag. En as jy dalk die dag op 'n plek gekom het dat jy voel om te sê, ek kan nie meer nie, moet jy jou nie verbaas as jy God uit die hemel vir jou persoonlik hoor sê, jy kan. En het is dan wanneer ons moet sê, dankie Heere, nou dat U dit gesê het, nou val het my by, U het gesê, dat U sal U krag in my swakheid volbring. Dit is juist een geleentheid hierdie waar God homself in sy krag sal openbaar, dit is op daar die plekke en daar die tye wat ek en jy nie weet waar jy nie. Paulus het die lewendige verhouding met Jesus gehad en daar die lewendige verhouding het gemaakt dat hy hier in Handelinge 21, hier in vers 13, had hy gesê, hy sê, man, ek is nie alleen net bereid om terwille van Jesus geboei, mishandel in die tronk te gooi, gegooi te word nie, ek is ook bereid om terwille van hom te sterwe. En as hulle vir hom vra, maar Paulus, wat is jou motivering vir alles? Dan sê hy 2 Korintiërs 5 vers 14, die liefde van Christus, die dring my. 'N lewendige verhouding. En dan sien ek hoe stoot Paulus sy bors uit hier in Romeine 8, en dan sê hy, wie sal ons skei van hier liefde van Christus? Sal verdrukking my skei? Nee, verdrukking sal daar wees, en dit is daar. Daar is mense wat hier groot verdrukking gaan, maar Paulus sê, verdrukking kan nie tussen ons, en hier die liefde inkom tussen my en my verlosser nie. Hier die liefde is forever, dis true love. Halleluja. Sê verdrukking, of benauwdheid, vervolging, of honger. Heere, selfs sal dit nie kos, nou weet ek nie waar jy moet, of kleren, naaktheid, gevaar, swaar. Swaar, doodsdreigemente. Heere, te midde van al hierdie omstandighede, kan ek vandag sê dat niks van hierdie dinge sal tussen u en my inkom nie, want ons liefde is 'n ewige liefde, halleluja. Ons moet nie toelaat dat tydelike dinge en probleme ons verhouding met hom versuur en verwaarloos nie. Moet nie die ring van u vinger afhaal en die verloving met hom verbreek nie. Ons is op pad na 'n bruiloft toe. In Openbaringe 2 vers 4 sê Jesus, hy praat hier met sy een gemeente en hy sê, ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Maar in vers 19 praat hy met 'n ander gemeente en hy sê, ek ken jou werke en jou liefde en diens en geloof en jou lydsaamheid en jou werke, en dat die laaste meer is as die eerste, met ander woorde, ek ken jou, ek ken hierdie gemeente, ek ken julle ongeag moeilike omstandighede, het julle liefde, julle geloof, julle lydsaamheid, julle bereidheid om te ly, om te stry, te verduur, te verdra en deur te druk, en julle werke sigbaar gegroei. Dit het bly lewe. Dit is sterker as in die begin. Efesiërs 5 vers 14 sê, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Hy praat met sy kinders. Ek dink onwillekeurig aan Rut, daar die jong bankrot weduwee. Sy het alles wat sy gehad het verloor. Sy kom op die rykmansland en daar die nacht toe Boas gaan lê om te slaap, toe kruip sy in en saggies lê sy aan sy voete. En die Bybel sê ook hier in Rut 3 vers 10, dat toe hy in die nacht wakker word,
En hy kyk hier in die middel van die nacht, wat is hier aan sy voete? En hy hier die dochter sien, toe sê hy vir haar, hy sê, geseend is jy deur die Here, my dochter, jy het jou laaste liefde beter gemaakt as die eerste. Maak nie saak waar die omstandighede is nie, ek praat met die oor lewendige verhouding, ons kan het onder die moeilikste van omstandighede, kan ons het maak, dat het beter sal wees, as ons eerste ervaring met hom, my eerste ervaring in 1960, januari 1960, daarna soveel goddelike ontmoetings met hom, wat ek nooit in my leven sal vergeet nie, onder andere hier, toe was Renner my gebid het, 25 juli 2017, wat een goddelike ervaring. Maar vandag vir u sê, dit is dalk tyd, dat ons aan die voete van Jesus sal gaan lê. Hier is een tyd, wat ons roep, om te buig en te sak voor die voete van Jesus. Kyk na die ring aan die vinger en kyk na die voete wat vir u die pad gestap het. En dan kyk en dan sal jy sien in sy hand het hy vars olie uit 'n feestelike kleed en hy sê vir jou kom ons ruil. Bring maar jou trane hier, ons gaan het vandag ruil vir vreugde olies, vir vars olie. Bring jou pyn hier goed. Dit is nou een geleentheid, kom ons buig ons hoofd daar vir 'n paar oomblikke, as enige een van u voel, kyk, dit is nou een geleentheid om op my knieën te gaan, en om te aanbid en seker te maak, dat hierdie verhouding lewe, nuwe lewe kry, dan is jy welkom om nou te doen, by die huis van die kerk, waar ook al net op die knieën vir 'n paar oomblikke, halleluja, net vir 'n paar oomblikke, kom ons aanbid die Here, ons aanbid om, want hy is groot, halleluja, O, Heer, ons kom met ons trane, met ons vorder, met alles wat stikkend is, gebreek is, met ons gebrokenheid na U. Heer, met ons verslaanheid, ons het nie die antwoorde nie, meester, het help ook nie, ons soek meer antwoorde nie, ons soek nou na U. Ek bid, o Heer, ek bid, o Heer, dat U een wonderwerk sal doen. Nuwe lewe, moet nie die vreugde olie weier nie, my broer en sister, staan op van die as af, staan op van die as af, moet nie die vreugde olie ignoreer nie, aanvaard het, kom van Jesus af, nuwe lewe vir jou, nuwe lewe, halleluja, terwijl hierdie muziek speel, daar is mense op hulle knie, en net vir 'n paar oomblik, ons kyk nie rond, ons praat nou net met die Here, halleluja, dankie Here, dankie Lord, for saving my soul, dankie Here, maak nie saak wat in die wêreld gebeur nie, Here, u verhouding met ons, u liefde vir ons, het u lewe gekos, Here, vanmorgen sê ons gee ons lewe opnuut weer aan U, ons wy dit aan U toe. Ons skud elke grintjie van slaperigheid af, ja, ons skud onsself aan die skouer en sê, staan op en laat Christus oor jou skyn in die naam van Jesus. Heer, ek bid vir 'n salwing van vars olie, 'n kleed van vreugde, lied in die plek van treurigheid, in die naam van Jesus Christus, vir elke ene, Heere, skud die fundamente van die gevangenis, van dit wat die mense hier beperk is, en Heere, gee dat ons sal vrykom, in elke opsig, in Jesus naam, halleluja, dankie daarvoor, Heere, halleluja, kom ons sê vir die Heere, dankie in die geloof, dankie Heere, nuwe lewe, ek vat het in Jesus naam, vat ek my oorwinning, hier die salwing, al die olie word af, al die stof word afgewas, halleluja, baie, baie dankie, jy kan die sitplekke neem, dit is so wonderlik, die Here is hier by ons, hier in die einde van die diens wil ek net graag ook die geleentheid gee, vir
elke van ons om ons offergaves aan die Here te bring. Ek kan maar kyk, die besonderhede is op die bord. Ek kan dit deurstuur per die media of jy kan het ook deur die week by die kerk om aflaai. Die kantore is oop, weekliks kantoorure. Mag die Here u seën. Baie dankie vir die offergawe. Laat dit